Nou, vandaan gaan ons praat oor, en vir die volgende twee sondag praat ons oor, wat maak jy met? Wat maak jy met? Nou, dis een vraag, nee, wat jou ma vir jou sal vra, nee. Wat maak jy met, nee? Maar, in vandagse lewe, in hierdie moderne wereld waar ons lewe, en ons lewe so individualistisch, en ons lewe so vir onsself, en mensenrechte leer ons, dat weet jy wat, jy is jou eie God. Amen, sien ons dit in die wereld? Niemand mag vir my sê hoe ek mag lewe nie. As ek die briewe van Paulus lees, dan sien ek dat die kerk daai jare, die vroeë kerk het 'n gesag gehad, want Paulus het baie keer met die kerk gepraat, hy het met mense gepraat en gesê, wat maak jy? En hulle het geluister. Maar as kom achter dat vandagse mense, sê maar, wie is jy? Wie is die kerk om vir my te sê? Selfs, Rinaldo, wie is God om vir my te sê? En ons gaan bykie kyk daar oor en hierdie vraag bykie vir onsself vra, maar wat maak ons met sekere goed? Nou, wie het die reg om die vraag te vra? Kom ons lees in Psalm 89 vers 12. Dis nie net jou ma wat die reg het om jou te vra nie, nee, maar daar is 'n God in die hemel wat ook die reg het. In Psalm 89 vers 12, die boodskap sê, hy sê, U het alles gemaak. Dit is U sin. Alles van die noorde tot die suide het U gemaak. Alles behoort aan U. Nou, ek het 'n story gelees, en is 'n ware story, van 'n klein vroukie wat gaan inkopies doen het. En toe sy uitkom, het sy met die sakkies gestap, en toe sy by haar kar kom, toe sien sy maar, hoorie, hier's 4 mans binnen in haar kar. En die vrou het haar sakkies neergesit, en sy het 'n pistool in 'n handsak gehad, en sy het die pistool uitgehaal, en sy het voor die kar gaan staan, en sy het geskree en gesê, ek is gewapen, en ek weet om het te gebruik, klim uit my kar uit. En hierdie 4 man se oë het net so groot gerek, en hulle het verskrik uit die kar uitgeval. Ek meen, hierdie vrou, is gevaarlike vrou. En hulle het weggehardloop. En hierdie vrou is kwaad, jy weet, en kan nie glo die vermetelheid, dat hulle in my kar wil steel nie. En sy is braaf, vat sy haar sakkies, en sit het in die kar, en sy gaan sit, en ontsteld nog steeds oor hierdie 4 mans, hoe kan hulle durf om my kar te vat? En sy probeer haar sleutel in die gat kry, en sy kom achter, maar my sleutel pas nie. Sy kom toe achter, maar dis nie my kar nie. Sy klim toe uit, sy sien haar kar is 4 karre verder, staan haar kar. En sy voel toe baie sleg, en sy ry polisiestasie toe, en sy sê, ek het 'n vreeslike, ek kom gee myself oor, meneer, sersant, ek kom gee myself oor, ek het 'n vreeslike ding gedoen. En sy vertel die hele story vir hierdie polisieman, en hy begin lag uit sy maag uit. Hy sê, mevrou, sien jy die 4 bang mans wat daar staan? Hulle het nou net die story kom vertel van hierdie vicious vrou met hierdie groot geweer wat ons kom hijack het. En daardie dag was daar geen klag gelê, gelukkig nie. Maar weet julle, net so maak ons met die Here. Ons dink dat ons behoort aan onsself. Ons dink dat dit wat ons het behoort aan onsself. Maar dis nie die realiteit nie. En weet julle, ons moet gereeld die vraag van onsself afvra. God het die reg om vir jou en vir my te vra, wat maak jy met? Amen. En kom ons kyk bietjie wat sê Paulus, of David, kom ons kyk weer na Psalm 24 vers 1. Hy sê ook, alles op hierdie aarde is die Here se, ja, die aarde self en alles wat daarop leef en beweeg is die Here se, want hy het dit geskape. As ek en jy leef en ons beweeg op hierdie aarde, behoort ons nie aan onsself nie, ons behoort aan God, wat ons geskaap het. Selfs jou liggaam behoort nie aan jou. Paulus skryf in 1 Korintiërs 6 vers 19, ook in die boodskap, hy sê, het julle dan vergeet, dat julle liggaam die blyplek van die Heilige Gees self is? Hoeveel keer vergeet ons? Jy sien, ons doen goeders en ons dink, maar niemand weet daarvan nie, nee. Ons
Ons maak die deur achter ons toe, of ons probeer wegkruip en ons dink, maar niemand zal ooit uitvind van hierdie ding wat ek nou doen nie. Maar die Heilige Gees, ons vergeet, die Heilige Gees leef binnen in jou. Jy sien, vir God kan jy niks wegsteek nie. Maar ons vergeet, sê Paulus, en ons moet onszelf herinner. Dan sê in vers 19, hy sê, dit beteken dat jylle nie jylle eie baas is nie. Nee. Ons wil so makkelijk en ons wil so graag ons eie baas wees. Kan ek sien, wie wil graag sy eie baas wees? Nee man, jylle allemaal wil man, net paar van jylle. Moet nou nie so heilig wees nie. Nee, ek wil ook my eie baas wees. Wie wil sy eie besigheid hê, kan ek sien? Wie wil nie vir 'n baas werk nie? Kom, ek vraag het bykie anders. Ek het vanmorgen gevra, wie het slechte baas? En toe steek haar hele klomp mense hulle hande op. Ja, ons moet ons slechte baas ook lief hê, nee. Here het hulle in ons lewe gesit vir 'n doel. Maar ons wil ons eie baas wees, nee. Hierdie sondige vlees wil beheer vat. En ons dink en ons vergeet, ons dink ons kan baas wees oor ons eie lichaam, maar ons kan nie. Behoort nie aan ons nie. En dan sê hy sê verder, ek weet nie of ek gaan hom weer lees, hy sê, en dat jylle nie maar met jylle lichaam kan doen wat jylle wil nie. Moet nie dink jy is die baas oor jou eie lichaam nie. Jy kan nie net met jou lichaam doen wat jy wil nie. Die Heilige Gees woon in jou, God weet alles wat ek en jy doen. Volgende skrif, hy sê 1 Korintiërs 4 vers 7, hy sê, wat het jy, wat jy nie ontvang het nie? Het jy enige iets wat jy nie ontvang het van God nie? Kan jy vir jouself lewe gee? Kan jy jouself gezond maak as jy erge siekte het? Hoeveel mense kom op die punt, hulle het alles in die lewe, hulle het sukses behaal, hulle het geld, hulle het alles. Ek dink nou vinnig aan Steve Jobs, een van die bekendste manne, magtigste maatskappy, Apple gebou. God het vir hom guns gegee, maar toe hy siek word, het hy geld, hy maatskappy om gehelp, aansien om gehelp, niks nie. Hy het sy lewe verloor, want jy sien, jou lewe kom nie van jou af nie. Dit kom nie van hierdie wêreld af nie. Jou lewe het God vir jou gegee. Dit wat jy het en wat jy doen met jou lewe, het God vir jou gegee. Amen. Ons moet onsself herinner, ons vergeet. Hy sê, en as jy dit ontvang het, waarom roem jy asof jy dit nie ontvang het nie? Hoekom doen ons dit? Hoekom kry ons onsself baie keer op 'n plek wat ons dink, maar weet jy wat ek het dit voortgebring? Ronaldo, ek het hierdie besigheid gebou. Ronaldo, ek het dit gedoen. Ek het hard gewerk om hier uit te kom. Amen. Maar weet jy die lewe gegee? Weet jy die krag gegee? Om hierdie dinge van hierdie lewe, daardie sukses te kon kry. Dis God wat het vir jou gegee het. Hy gee lewe, hy gee sukses. Alles wat ons het, behoort aan hom. 1 Korintiërs 6 vers 20. Die Here het baie duur betaal om julle syne te maak. Jy sien, Jesus Christus het 'n baie duur prys betaal vir jou mense. Jy's kosbaar vir God. En ek wil vir jou sê, baie keer doen ons verkeerde dinge omdat ons nie waardevol voel nie. Ons doen dinge in hierdie lewe omdat ons voel ons is nie goed genoeg nie. Omdat ons nie onsself lief het nie, maar hier sê die Here, Paulus skryf, hy sê maar, God het 'n duur prys vir jou betaal. Nou kan ek vir jou vra, my ouma het altyd gesê, weet, goedkoop koop, my skoonma sê dit ook altyd, goedkoop koop is wat? Nee, maar Here Jesus het nie goedkoop betaal vir jou nie. Hy het nie iets cheaps gekoop nie. Hy het iets kosbaars gekoop, hy het 'n duur prys vir jou betaal, daarom behoort jy nie aan jouself meer nie, jy behoort aan Jesus Christus, amen. Die mense daar achter, ek sien julle nie altyd nie, hoe gaan dit daar met julle daar achter? Is julle okay daar achter? Hallo, is julle okay? Is julle hier? Kan ek 'n amen kry? Aan wie behoort julle? Sê wie? Jo, sê wie? Alright, ons het getraai. Maar jylle is ook hier, ons is bly jylle is hier. Ons wat daar achter sit, ons gaan een sondag, nee, gaan ons sê, al die mense wat hier voor sit, gaan sit jylle achter, en al die mense wat achter sit, kom sit voor. Kan ons dit doen, ouwens, daar achter?
Nee, nee, sal nie, moenie worry nie. Goed, ons is dier gekoop, en dan sê hy verder in hy selfe skrif, vers 20, hy sê, daarvoor moet julle sorg deur die manier waarop julle julle gedra. Kyk nou hoe ons onsself gedra, ons behoort nie aan onsself nie. Wees 'n goeie rentmeester van ons eie lewens. En dan sê hy verder in daardie gedeelte, hy sê, God moet dus ook trots kan wees op julle. Kom ons vra hierdie vraag, want God vra dit vir ons elke dag. Wat maak jy met dit wat God in jou hand gesit het? Kom ons maak die Here trots. Ons het toch alles ontvang van hom. En dis wat die Here vra, hy sê, ek het alles vir jou gegee, ek het jou lewe gegee, alles wat jy het, wil ek hê, jy moet hê, en ek wil nog meer vir jou gee, maar al wat ek vra is, eer my net daarmee. Maak my trots. Kan ek sien, wie wil die Here trots maak met hulle lewens? Ek dink allemaal van ons, wil een lewe lei, waar God kan trots wees en sê, dis my kind daai. Amen. En deur Jesus Christus, wanneer hy na ons kyk, dan is hy trots, nee. Want is nie deur jou werke nie, maar toch wil ons, ons liefde bewys, dit wat hy vir ons gegee het, wil ons goeie rentmeesters wees van dit wat hy in ons hand gesit het. Amen. En daar is soveel skrif wat ons leer omtrent dit. En ek wil vanavond net vinnig, wil ek raak, en ons gaan volgende Sondag aangaan, wil ek raak aan twee goed, wat ons goeie rentmeesters moet wees. En dis somme baie nabij, dis nie goed buitenkant ons nie. Ons het gesê, julle het gesien dat Paulus sê, dat ons lichaam behoort nie aan onsself nie. En die eerste ding wat ek wil oorpraat vanavond is, is jou tong. Steek bykie jou tong uit. Steek bykie julle tong uit, laat ek sien, het julle tong. Sê, julle nie vergeet nie. Ons gaan bykie praat oor die tong. Steek hom weer uit, laat ek sien. He? Hierdie ding, hierdie tong. Wat sê die Bybel oor die tong? Waar ons goeie rentmeesters moet wees, en die Here vra ons vanavond, maar wat maak jy met hierdie tong? Nou, julle weet dat ons praat, omtrent tussen 16.000 en 18.000 woorde per dag. Nou, die vrouwens praat seker baie meer, nee, hier is vrouwens wat baie meer praat. Kan ek sien, waar is die vrouwens? Mans, lig het jou hand op, as hy sit seker, daar is hy, sien hulle is 'n paar hierso. Julle gaan seker hierso by 25, 26 duisend, so well done, well done, well done. Jy sien van die mans, is hier by 5000, want die vrou het al die rest van hom gevat, jy weet, daar is eers 'n kans om my woorde in te kry, maar is ok, ons is lief vir julle vrouwens, en julle moet praat met julle mans. Julle vra ook, wat maak hy alweer, nee? Nou, as, baie interessant, as ons elke woord, wat jy sê, moet opskryf in 'n boek, elke woord, dan sal jy in jou lewe, gemiddelde lewe van 'n mens, sal jy 8320 boeke geskryf het, net deur die woorde wat jy gesê het. 8320 boeke. Nou die vraag is, as ons bietjie daai boeke vat wat jy gepraat het, as ons laasweek se boekies vat, en ons lees bietjie voor al die mense, wie se boeke kan ons lees? Hier is nou nie, geen volunteers nie. Maar weet julle wat? Ons kry skaam dat ander mense daai boeke lees. Maar die Here gaan dit eendag lees in die hemel. Jy sien elke woord sê die skrif wat ons sê, wat ons uiter word neergeskryf. Neergeskryf. Alles wat ons doen, alles wat ons sê, skryf die Here neer. Daarom is die skrif so duidelik oor wat ons sê. Psalm 34 vers 13 sê, hy sê, wees die man wat lus het in die lewe, wat daar lief het om die goeie te sien. Kan ek sien, wie wil goeie dinge sien in hulle lewe? Almal van julle, nee, ons almal wil goeie dinge sien, niemand wil slegte dinge sien nie. Nou kyk wat David hier skryf in die volgende skrif, vers 14, hy sê, as jy goeie dae wil sien, wat? Bewaar jou tong. Bewaar jou tong vir wat verkeerd is, en jou lippe dat hulle nie bedrog spreek nie, want wat beteken die woord bedrog? Het beteken om nie die waarheid te spreek nie. Jy sien, wanneer ek en jy buite Godse woord begin praat, dan begin ons nie meer die Godse waarheid spreek nie, dan begin ons bedrog spreek. Wat gebeur as jy bedrog pleeg? Jy gaan tronk toe. Jy sien, in baie keer praat ons bedrog, ons praat nie Godse woord nie, maar ons praat die negativiteit, ons praat die dinge van hierdie wêreld. Wat gebeur? Jy sit jouself in 'n tronk.
Jy raak 'n slaaf van jou eie woorde. En die Here probeer vir ons sê, wees goeie rentmeesters van julle tonge, van dit wat julle sê. En Dawid het dit goed, so goed geweet. Sy seun Salomo skryf in Spreuke 18:21, hy sê, jou tong bring lewe of dood. Deur die tong bring jy lewe of dood. En hy sê, kies. Jakobus verduidelik die krag van die tong en hy sê jou tong, daardie klein dingetjie wat jy nou uitgesteek het, wat ons vergeet van die krag van daai dingetjie. Hy sê, dit is soos 'n stang wat jy in 'n perd se mond sit. Wie van julle het perd al gery, nê? Daai klein stangetjie beheer daardie sterk perd. Dan kan ek sien, wie kan 'n perd keer? Miskien Barko of die sterk manne hier, so kan jy 'n perd keer? Kan jy vir 'n perd sê, gaan die kant toe? Nee, hy is bietjie groter as ons, nê? Maar daai klein dingetjie, daai klein stangetjie, maak dit moontlik om daardie fris, groot, gespierde perd in 'n rigting te draai net waar jy wil. Jakobus sê, hy sê, jou tong is presies dieselfde. Dan vergelyk hy dit met groot skepe. Hy sê die roer van 'n skeep, daardie klein roer agter 'n skeep, hierdie massiewe skip, maar hy het net 'n klein roer wat daai hele skip van rigting laat verander. En Jakobus sê, hy sê, die tong doen presies dieselfde. Jy sien, die Here vra ons vanaand, wat praat jy met jou tong? Wat sê jy? In watse rigting vat jy jou lewe deur die woorde wat jy spreek? Praat jy die waarheid, praat jy bedrog? Want as jy bedrog praat oor jou eie lewe, sal jy in die tronk beland. Jy sal vasgevang word deur jou eie woorde wat jy spreek. Jy sien, jou tong behoort ook nie aan jouself nie. Daarom sê die Here, jou hele liggaam, soos Paulus sê, behoort aan hom. So ons woorde moet hom ook verheerlik. Amen. En ons moet leer, ons moet besef dat dit dra 'n krag. Jakobus 3 vers 5 sê hy verder, hy sê, net so is die tong ook 'n klein lid en beroem hom op wat? Groot dinge. Jy sê met jou mond, jy dink is 'n klein dingetjie, ons vergeet van hom. Maar dit kan groot dinge of reg maak vir jou in jou lewe, of dit kan groot probleme vir jou veroorsaak. Amen. So vrouens, daai vrouens wat so baie praat, julle het net meer 'n groter verantwoordelikheid. Nou die mans wat net 5000 woorde praat, gelukkig, jou boeke is dun nou maar. Jy is dan so 'n bietjie gekap. Maar elke woord wat ons moet spreek, gaan ons rekenskap voorgee. Psalm 17 vers 3, hy sê, wat ek ook dink, my mond oortree nie. Wat ek ook al dink, my mond oortree nie. Jy sien, Dawid het geweet, hy sê, al kry ek die gedagte, ek gaan nou vir hierdie ou sê. Hy sê, hy het dit nooit gesê nie, al dink hy dit, stop hy dit net hierso. En hy het dit nooit gesê nie. Moenie altyd sê wat jy dink nie. Wees 'n goeie rentmeester oor dit wat jy sê. Moenie te vinnig praat nie, moenie alles wat jy dink hierso sê nie. Nee, jy praat bedrog. Jy gaan tronk toe. Moet dit nie sê nie. Jy maak vir jouself moeilikheid. Dr. Emoto. Het al gehoor van Dr. Emoto? Emoto. Een bietjie. Dr. Emoto. Emoto, nee. Klink so 'n lekker naam. Dr. Emoto. Hy het 'n studie gedoen en hy het watermolekules gaan bestudeer, en wanneer hy hierdie watermolekules gevries het, het hy gaan kyk onder 'n mikroskoop, hoe lyk hierdie water. Maar voordat hy dit gedoen het, het hy woorde gespreek oor hierdie water. Met ander woorde, hy het sy mond gevat, sy tong gevat, soos Jakobus sê, dis 'n klein dingetjie, maar dit het groot krag. En hy het gevat en hy het gepraat oor hierdie water, en dan het hulle hierdie water gevat, hulle het dit gevries en het gaan kyk na die watermolekule, hoe lyk dit. Ook hier kan julle sien, die eerste slide, wat gebeur met hierdie watermolekule? Kan julle sien, dis die woorde thank you. Thank you. Hy het net die woord dankie gesê oor hierdie water. Kyk die pragtige kristal wat het gevorm het. Daardie watermolekule, is dit nie mooi nie? Just the word thank you. Nou julle weet dat julle amper 70%, julle liggame is amper 70% water. Weet julle dit? Nou wanneer 'n woord dit doen aan 'n watermolekuul, wat doen dit wanneer jy vir iemand sê dankie? Wat gebeur binne in hulle? Kan julle sien wat is die effek? Kom ons kyk verder. Volgende ene. The words of
of love and appreciation. Wat gebeur wanneer jij net vir mense sê, maar weet je wat, ek het jou lief, ek waardeer jou. Wat gebeur met die watermolekules binnen hulle? Kijk daar die prachtige kristal. Je ziet jou tong dra kracht. En ons moet het altijd onthou. Die volgende een. Wat gebeur wanneer ons niet goeie rentmeesters is nie, wanneer ons begin bedrog praat, wanneer ons slechte dingen praat. Kijk hoe lyk daar die kristal. Words you make me sick, I will kill you. Kan julle dit sien? Dis die effect van negatieve woorden, van woorden van dood. Je ziet soos Jakobus sê, soos Spreuke sê, soos Salomo gesê het, lewe en dood is in die tong. Die volgende een is die vergelijking tussen die twee. You make me sick compared to thank you. As ons hierna kyk, dink julle nie dis belangrik dat ons eerder moet reg praat en meer lewe spreek oor ons mense nie, oor ons kinders, ons vrouens, ons mans, die mense saam met wie ons werk nie. Dat ons goeie rentmeesters wees, dat ons sal besef en die Here vra ons, maar wat maak jy met jou tong? Kyk daarna, wees voorzichtig wat jy sê. Wees een goeie rentmeester oor jou woorde. Die laaste ene, hier is baie interessant, damwater gevat, en hulle het oor dit gebid, hulle het woorde van seën daaroor gespreek. Baie mense sê, maar hoekom moet ek bid? Dis hoekom jy moet bid, kan jy sien die verskil wat het maak, net om oor water seën te spreek. Kyk wat het gebeur, voordat hulle gebid het, het die watermolekiel so gelyk, nadat hulle gebid het, is het een prachtige kristal. Jy sien jou woorde, jou gebed, dit wat jy bid, dit wat jy spreek, Jesus het gesê, spreek in die berg, praat met die berg, sê berg, laat jy skuif. Heer het een kracht vir jou gegee, maar ons moet goeie rentmeesters wees. Nou die tweede deel, wat saam met die deel gaan, wat ons moet altyd vir onszelf vra, maar wat maak ek daarmee, is ons denken. Amen. Wat so belangrijk is, en pastoor Mornay het ook daaroor gepraat, maar ek wil julle net weer herinner, dat ons moet kyk, dit wat ons inlaat in hierdie oë, die vensters van jou siel, wat laat jy toe in jou gedagtes? Ons moet leer om ons gedagtes gefokus te hê op Godse woord. Nou, hierdie selle dokter Emoto het die selle experiment gedoen, maar hierdie keer nie net woorde nie, hy het denke gevat, hy het kinders gevat, van omtrent 8, 9, 10 jaar, en hy het hulle in een cirkel laat staan en gesê, hy het die water in die middel gesit en hy het gesê, denk goeie denke oor hierdie water. Dit wat jy sou sê, seën spreek oor hierdie water, sê thank you, waardering, denk dit net in jou gedagtes en weet julle wat het gebeur? Die selle resultaat het gebeur, net omdat hierdie kinders gestaan het en net hulle gedagtes wat hulle gedink het, het die watermolekules verander. Hoeveel te meer in jou en my lewe oor ons gedagtes en dit wat ons dink. Kolossense 3 vers 2 sê, bedink die dinge wat daar bo is, en nie wat op die aarde is. Jy sien, ek en jy raak so vinnig vastgevang aan die dinge van hierdie wereld. Maar Paulus sê, hy sê, moet nie net kyk na die dinge van hierdie wereld nie, fokus jou gedagtes op dit wat daar bo is. Dit wat die Here gespreek het oor jou, dit wat daar bo is, Jesus sê dat ons is saam met hom, sit ons in hemelse plekke. Amen, ons moet ons gedagtes hoër vat, as net hierdie gedagtes van die wereld. Amen, dan sê hy verder in Spreuke 23 vers 7, ons allemaal ken het so goed in die Engelse vertaling, die King James, hy sê, for as he thinketh in his heart, so is he. Precies soos jy dink van jouself en jou omstandighede, so sal jy wees. Jy sien, dit is een beginsel, dit is een wet, soos wat jy dink, so sal jy wees. Soos wat jy dink, so sal jy wees, want jy sal dit begin praat. En wanneer jy dit begin praat oor jouself, sal dit so vir jou wees. Wat maak jy met jou gedagtes? Laat jy net enige gedagte toe in jou gedagtegang? Of het jy 'n filter? Jy sien, ons moet Godse woord die filter maak van ons gedagte. Die Bybel leer ons, maak hierdie woord die filter. As dit nie ooreenkomstig is met Godse woord nie, moet dit nie toelaat in jou gedagtes nie, want dit het 'n krag. Dit verander jou lewe. Kom ons leer om volgens woord, Godse woord te dink. Henry Ford het gesê, ek sê dit in Afrikaans, hy sê, as jy dink jy kan, dan kan jy. Maar, as jy dink dat jy nie kan nie,
dan kan jy nie. Die Here sê altyd vir ons, hy sê, jy is altyd meer as 'n oorwinnaar. Die Here sê vir Gideon, staan op Gideon, jy is 'n dapper held, ek is met jou. Die Here sê vir Josua, moenie bang wees nie, moenie bekommer wees nie, wees sterk en wees dapper, want ek is met jou. Jy sien, dis die gedagtes wat God wil hê, ons moet dink. As jy dink jy kan nie, as jy dink dat jy het verloor, dan het jy klaar verloor. Amen. Kom ons bewaar ons gedagtes, kom ons wees goeie rentmeesters van ons gedagtes. Filippense 4 vers 8, en ek sluit af, Paulus skryf weer, so mooi hierdie gedeelte waar hy sê, verbly julle altyd, vul julle gedagtes met goeie dinge. Filippense 4 vers 8, hy sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, wat sê hy? Bedink dit. Jy sien, ons moet dit bedink, dis die goeders wat ons moet toelaat in ons gedagte gang. Wees 'n goeie rentmeester van jou gedagtes. In vers 7 sê, wat sal gebeur wanneer ek en jy ons gedagtes rig op dit wat Paulus hier skryf? Gedagtes rig op dit wat daar bo is, nie dit wat net hier op aarde is nie. Ons maak seker, ons is goeie rentmeesters. Dan sê hy vers 7, hy sê, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hierdie week, kom ons vra hierdie vraag vir onsself. Kom ons begin elke dag vra maar, of aan die einde van die dag, maar wat het ek gemaak met my tong? Kom ons vra elke dag vir onsself, maar wat het ek toegelaat in my gedagtegang? Was my gedagtes gerig op Godse woord, volgens dit wat God gespreek het oor my lewe? Of het ek toegelaat dat die gedagtes van hierdie wêreld my gedagtegang vul? Kom ons wees goeie rentmeesters van dit wat God vir ons gegee het. Amen. Hy het vir ons geleenthede gegee. Elkeen van julle wat hier ingestap het vanaand, het lewe gekry. Ons het lewe, ons het liggame gekry. Maar kom ons herinner onsself dat ons liggame en dit wat ons het, behoort nie aan ons nie. En kom ons maak God trots hierdie week. Elke dag wat ons leef, kom ons lewe voluit vir hom. Kom ons maak hom trots, want hy het tog alles vir ons gegee. Amen. Kom ons staan saam. Ons vra die Here om ons te help. Nou is dit maklik altyd? Is dit maklik? Ek sê altyd, dis maklik om vir iemand te sê hoe om op 'n tou te loop, nê? Baie maklik, jy sit net een tree voor die ander ene en jy balanseer, nê? Dis hoe jy op 'n tou loop. Maar is dit maklik om dit te doen? Nee, is nie so maklik nie, maar daarom moet ons elke dag, moet ons verstaan en soos Paulus sê, moet ons weet, moet ons self herinner dat ons net rentmeesters is van dit wat God vir ons gegee het op hierdie aarde. Here, baie dankie dat ons vanaand weer so saam kon kom en kon leer van u woord. Dankie dat ons u kon loof en prys saam as 'n geestelike familie. Dankie Here dat ek weet dat soos wat ons u loof en prys, Here, lig u ons uit, Here. En ek wil bid Vader dat die persone wat hier ingestap het vanaand, wat miskien onder druk is, wat laste dra, Here, dankie vir die salwing, dankie vir die Heilige Gees, wat die laste laat afgly. Heilige Gees, hierdie week, elke dag, herinner ons, dat ons is net rentmeesters. Ons is nie ons eie baas nie. Dis net geleende tyd, dis net 'n tyd wat U vir ons gegee het, alles wat ons het. Help ons, Here, dat ons dit goed sal bestuur vir U, Here. Help ons monde, ons tonge, Here, dat ons altyd lewe sal spreek. Dat ons nie bedrog sal spreek nie, maar dat ons U woord eerder sal spreek oor ons omstandighede. Here, help ons gedagtes, dit wat ons sien, Here, dat ons die regte gedagtes sal toelaat in ons gedagtegang, Vader. Want ons weet, as ons verkeerd kies, dan bring dit dood in ons lewens. Dit bring vernietiging in ons lewens. En Here, dis nie U wil nie, dis nie U plan nie. U het vir ons lewe en oorvloed gegee, Here. En ek bid dit vir elkeen vanaand hierso. Leer ons, wys ons, Here, laat ons al in daardie volheid, laat ons daarin sal leef, Here.
En laat ons die lig en die sout sal wees en een voorbeeld sal wees van die heerlijkheid in ons levens. Here, dank je dat U saam met elkeen gaan, Vader. U sal ons nooit verlaten, U sal ons nooit begewe nie. Dank je, Heilige Gees, U leef binnen in elkeen van ons. Daarom weet ons, hierdie week gaan die beste week wees. As God met ons is, wie kan ooit teen ons wees? Wat se situasie kan ooit teen ons wees, Here? Daarom sê, dapper held. Dapper held. Dapper helden. Dankie, Here, dat ons kan weet, in U krag is ons meer as oorwinnaars. En ons allemaal sê, Amen.